Goed, graad 12, ek het vir jou les 31 uit die eksamenhulp uitgegee, vraag 3 en vir vraag 4, omdat jy maandag hieroor toets skryf. Dis nie te sê dis wat jy gaan kry nie, onthou net asseblief, maar dis 'n bietjie hersiening. Van analyties is geheel, en dis nie eers sirkels in vraag 3 nie, en jy gaan ook vrae kry sonder sirkels. Goed soos, kry die helling van AC, wat 'n wagen level 0 vir jou, want as ek A en C se helling wil gaan kry, moet jy die formule ken om in vervangplekke, 1 minus minus word 'n plus, 7 minus minus word 'n plus, en 5 op 10 is dan 'n half, so dis 2 puntjies gewoonlik vir die helling. Dan vra hulle vir my, sou kry nou die vergelyking van daai lyn AC, want as jy nou net sy helling gekry het, kan jy mos nou net invervang, mx plus c, en hulle sê nogal in die vorm mx plus c, dan vervang jy nou enigeen van die 2 punte. Ek het jou geleer probeer weggebly van die minus al, want jy maak te veel foute, maar jy mag mos maar vir minus 3 en minus 4 invervang het, jy gaan nog steeds dieselfde C antwoord kry. So 1 in die plek van y, 7 in die plek van x, en C werk toe uit op minus 2,5 op minus 5 op 2. So met ander woorde hierdie lyn hier, deur daai punt. Wel, hulle moet nou eers gaan uitwerk het of daai punt daar op hom lê. Gaan dan wees die y-afsnit hierso minus 2,5. Daar vra hulle vir my by vraag 3 punt, ek dink dit was 3.2.2. Lê hierdie m op daai lyn. En m het hulle van my in die begin gesê, m is die middelpunt van BD. So met ander woorde, jy kan vir m kry deur die middelpunt formule te gaan gebruik om te sê, tel die x'e bymekaar en dele deur 2, tel die y'e bymekaar en dele deur 2, en dis wat jy daar gedoen het, en baie keer kan 'n ou dit doen sonder enige sketse, sketses, formules en vervangings, as jy dit dadelik kon sien, en in jou kop gesê het, wel, daai twee bymekaar getel is 6 gedeel deur 2 is 3, en bymekaar getel is min 2 gedeel deur 2 is min 1, en dadelik vir my gesê het, maar dan is daai punt die punt 3 en min 1, het jy jou volle punte gekry. Maar nou is die vraag nie klaar nie. Jy moes die middelpunt gaan kry, en nou wil hulle weet, lê daai punt, lê hy nou op AC, jou lyn wat jy nou net gekry het. Hoe weet jy of 'n punt op enige formule lê? Vervang hom in, en as hy hom bevredig, waar maak, dan lê hy op hom, en as hy hom nie waar maak nie, dan lê hy nie op hom nie, want onthou, daar lê miljoensende punte op enige lyn, grafiek, parabool, hyperbool, as jy wil weet of hy op die lyn lê, vervang hom in. Vervang die punt 3 en min 1, in die plek van x en y in jou vergelyking, nou ongelukkig moet 'n mens nou maar opvolg, soos jy nou daar verkeerde vergelyking gehad het, sal hy nie op hom lê nie, en dan het jy gesê nee, hy lê nie op hom nie, en dan kan 'n mens hierso opgevolg het en punte vir jou gegee het. Maar die feit is, daar is mos nou nie meer 'n x of 'n y nie, wat het jy hier gekry? Jy probeer nie iets oplos nie, jy probeer bewys hy lê op daai lyn. As die punt die vergelyking bevredig, dan lê hy op die lyn. Goed, dit vat nogal 'n rukkie om 'n vraag te antwoord, want jy moet altyd uitvee en dan kan die skets behou natuurlik. Nou sê hulle vir my, by vraag 3.3, bewys dat BD loodreg is op AC. So met ander woorde, loodreg beteken jy moet kyk na hellings. Jy het gelukkig al die helling van AC gehad, en die vergelyking van die helling van AC wat ons gekry het. So ons hoop dat hy gaan min 2 wees, en hy het op min 2 uitgewerk. Jy gaan werk fisies die helling van BD uit, weer 'n keer met daai formule, ek het hom nie weer 'n keer geskryf nie, en hy kom weer 'n keer voor. Dis nie snaaks dat daar 2, 3, 4 keer in 'n vraestel helling uitgewerk word nie, ken die goed reg. So, die helling van BD uitgewerk, en hy werk op min 2 uit, dan sal die twee loodreg op mekaar wees. Ek hou daarvan as jy dit byskryf. Dis nie noodwendig 'n punt werd nie, maar dan weet ek, jy weet ook wat aangaan. As jy gesien het wat daai instelling is en daai instelling is, dan kan jy sê, ja, dis loodreg. Ek moet tog nie vergeet om die vraag te antwoord nie. Dan vra hulle by vraag 3.4 vir my, theta die inklinasie hoek, al hoef dit nie eers te gesê het nie, maar is inklinasie, want dit is tussen die positiewe x-as en die lyn. So jy het BD se helling nodig. Het jy BD se helling? Ja, jy het sopas BD uitgewerk wat min 2 was. Nou hier is nou net weer 'n triek om die antwoord van theta dan te kry. As jy net gesê het shift tan met die negatief in, het hy vir jou negatief 63 gegee. Wat nie heeltemal verkeerd is nie, maar dis nie die inklinasie nie. Dit beteken hier is negatief 63 grade in 'n negatiewe rigting. En negatief 63 grade beteken vir die 180 wat oor is, met hierdie 116, ietsie wees. Soos jy geleer is in keys, vat altyd eers jou verwysing soek,
En dan is dan ons nou negatief in die tweede en vierde kwadrante, maar jy gaan nou nie daaraan kyk nie, want die hoek kan toch net tot 180 gaan, so hierdie maak geen sin as ek wil inklinasie uitwerk nie. Inklinasie kan net tussen 0 en 90, 0 en 90 vir 'n positiewe helling, en 90 en 180 vir 'n negatiewe helling nie. So ek weet, hy moet toch groter as 90, maar kleiner as 180 wees. So as ek die verwysingshoekie trek, ek kom net af en ek kry 116, maar jy kon as jy daar negatief gehad het, jy gaan jouself net confuse, so moet dit nie doen nie. Want onthou as ek 'n hoek vra, is dit daai ene, dis nie hierdie minus 63 nie, dis waar die minus 63 grade sit. Dan vra hulle vir my vir CBD. CBD is daai hoekie daar. Dis nie inklinasie nie, maar soos ek jou geleer het, jy gebruik inklinasie om by my te kom. Afhangend van hoe jy dit wou gedoen het. Ek het vir jou geleer, probeer altyd driehoekies kry. Nou in daai driehoekie het ek mos nou al klaar hierdie 116, ietsie grade. Hoe sal ek daai hoek kry? As ek hierdie driehoek, hierdie hoek ook, ek het ons maar alfa genoem, dat ek beter kan skryf, om te sê, dis ook 'n inklinasie. En daai inklinasie kan ek met die helling van BC kry, maar jy moet weer 'n helling uitwerk. Om BC se helling uit te werk, met sy formuletjie toe werk hy uit op 13. Positief 13, positief maak my dan happy. En as ek dan shift dan gaan kry van daai inklinasie, is dit 85 grade. Ek skryf nou nie alles hier neer nie. So hoe sal ek dan met daai hoekie uitkom? Jy het baie keuses. Reguit lyn, regverstaande hoeke, binnehoeke van 'n driehoek, of ek het gesê buitehoek is gelyk aan die som van daai twee, so 116 trek af daai 85 gee dan vir my daai 69, ietsiekie. Dit wil ek ons nou nie sien nie, want hier is nie meetkunde nie, dis analitiese meetkunde. Jy van die redes by te sit, van binnehoeke, buitehoeke, niks nie, maar dus hoe dit werk. Grade is altyd inklinasie. Goed, toe vra hulle vir my uit en uit vir lengte AC, dis straightforward graad 10 werk. AC was van die begin af aan die koördinate gegee om 'n lengte te kan uitwerk met die formule. Ek gaan nie vir jou formuleblad gee nie, jy het mos die formuleblad by jou. Dis 'n oop boektoets, reg. So as ek die formule gaan invervang, hoe jy dit ook al gedoen het, let op dat jy tog kyk mooi dan jou negatiewes en positiewes reg invervang om te kry die afstand van AC is dan wortel 125. Ek neem aan desimale sou fyn gewees het. Onthou as hulle niks gesê het nie, dan gaan ons maar altyd 2 desimale toe gaan. Maar dan vra hulle die volgende vraag vir my, vir die oppervlak van die hele ding. Nou hierdie grafiek of skets was horribly skeef geteken gewees. Want dit lyk amper asof hierdie ding dalk 'n parallelogram reghoek ietsiekie kon gewees het, maar niks is gegee van dit nie, maar kyk baie mooi. Hierdie is wel dieselfde lengte, want hulle het so gesê. Hierdie is nie noodwendig nie, maar dat jy so pas AC se lengte laat uitwerk, wat jy toe gesê het is wortel 125. So daai lengte daar is wortel 125, ek het om daai stukkie gaan oorteken. Wortel 125 met 'n lengte daarso van die hoogte van MD byvoorbeeld. As ek daai afstand gaan uitwerk, dan weet ek ons daai is dieselfde afstand. Maar nou het jy ons geleer, die oppervlak van 'n driehoek, halfbasis maal hoogte was nog altyd daar, onthou daar is die ene vir trieg, half A, B en C, maar net as jy dit wel kan gebruik en met vrug. So in ander woorde die basis en die hoogte hier, en daai driehoek se basis is dieselfde en die hoogte is nie dieselfde hoogte nie, maar is dieselfde grootte hoogte. So hoogte, basis dieselfde en hoogte en basis dieselfde. So as ek net kan uitwerk wat daai lengte, toe sien ek in die handboek het hulle daai enige uitgewerk, wat maak dit nou saak? As ek BM uitgewerk het of MD uitgewerk het, hy werk toe uit op 'n afstand van 125. Weer afstandformule. Maar dan sê ek net, hierdie een se oppervlak is half die basis wat ek gekry het, die hoogte wat ek gekry het, en toevallig is hulle dieselfde, daar is wortel 125, daar is wortel 125. So met ander woorde, die oppervlak gaan half maal dit wees wat 62,5 is. En dan kan jy die ander ook gaan uitwerk het, maar dit is 'n feit. As jy net vir my sê, maar kyk, daai op driehoeke is dieselfde oppervlak, want hulle het dieselfde basis en dieselfde hoogtes of gelyke hoogtes, dan moet die twee goed mos gelyk wees. So dis 62,5 en 62,5 by mekaar getel, of 2 keer 62,5 wat 125 was. Dis net vraag 3. Kom ons maak vraag 4 met die sirkels.